Vir duisende jare het die volk van God elke dag die gebed gebid, voor die Messias hulle ander gebed kom leer het. Deuteronomium 6 vanaf vers 4 tot 5. Hoor Israel, die Here onse God is die enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele krag. Wat is die kern hierin? Om God lief te hê met hart, siel en krag. Met ander woorde, die liefde van Christus. Maar wat beteken dit vir ons, die liefde? Toegeneentheid of sorg wat een persoon teenoor 'n ander betoon, sonder om iets in ruil te verwag. Soms was daar fisiese liefde, soos die van koning Persie vir koningin Esther. Abraham het liefde vir sy seun Isaac gehad. Dit is ouderliefde. Nathan het vir sy vriend David liefde getoon, broederlike liefde. Selfs 'n groep mense kan liefde hê vir hulle leier. Byvoorbeeld, Israel vir David. Loyale liefde soos die koning van Tyrus Hiram vir David. Hulle het 'n goeie verhouding gehad. En daarom het hy sy seun Salomo gehelp om die tempel van die Here te bou. Die is alles voorbeelde van liefde in die skrifte. God se liefde sluit al hierdie in en meer. Deuteronomium 7 vers 7 tot 8. Die kern hierin is omdat die Here ons lief gehad het, hy ons verlos uit Egipte. Hy het ons nie lief omdat ons dit verdien nie, maar hy het ons lief omdat hy liefde is. 31 vers 3. Die Here het aan my verskyn uit die verte uit. Ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Die kern hierin is, hy het ons lief met 'n ewige liefde. Dit het geen einde nie, want dit het ook geen begin nie. Sy liefde is 'n ewige liefde. Sien die profeet Hosea dat hy God se liefde vir sy volk vergelyk met die liefde van 'n man en 'n vrou en 'n ma en 'n kind. Dit beteken nie net dis 'n gevoel nie. Deuteronomium 4 vers 37. En omdat hy jou vaders lief gehad en hulle nageslag na hulle verkies het en hy self jou deur sy grootte krag uit Egipte gelei het. Die kern hier sien ons dat die Here deur dade ook sy liefde bewys. Deuteronomium 10 vers 12 tot 13. En nou Israel, wat is die Here jou God van jou? As om net die Here te vrees en al sy wete wandel, om die Here lief te hê en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel, om te hou by sy gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou vandag beveel, sodat dit goed met jou mag gaan. Ons sien 4 punte wat uitstaan hierin. Vrees vir die Here, wandel in sy weë, liefde hê en sy gebooie te onderhou. Al 4 is gesentreerd rondom liefde. Deur om nie die 4 dinge te doen, kan ek nie sê ek het God lief nie. Volgens die skrifte, al manier hoe ek my liefde aan God kan bewys, is hoe ek met die mense rondom my mee omgaan. Wat regvers kaf in die wees en die watte weem, en die vreemdelinge lief het, so dat hy vir hom brood en klere gee. The crux of the text is that God does not hold erection over whom his love is poured out. We must then portray the love of Christ in this way by serving him in my fellow men. Volgens Matteus 22 vers 39 moet ons naaste lief hê soos onsself, want dit is gelyk om God lief te hê bo alles. Die ewige en volmaakte liefde is vervat in ons konferensie teksgedeelte 1 Johannes 4 vers 19. Ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Ook in vers 11, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar so lief te hê. Met ander woorde, die liefde van Christus is om myself en my lewe te gee vir andere.